vanoggend aan die beurt met koerantbesprekings is Andries Cornelissen. Goeiemôre Andries. Môre Jennifer, oompie, my kroon. Andries, ons begin met dis besigheid en Kusatu teen mekaar. Ja, kom ons sê maar die tema vir die oggend is staak en steel. So dit is Kusatu het vandag 'n nasionale staking. Dit gaan oor hulle staak teen die verlies aan werksgeleenthede, as dit sin maak. Hulle staak teen swak ekonomiese groei en ja, teen afleggings en die stygende lewenskoste. Nou ek weet nie presies hoe gaan hulle staak, jy weet, vir weet teen afleggings byvoorbeeld, maar dit is nou Kusatu. So hulle gaan 'n bietjie hulle krag toets, jy weet, mense mobiliseer. Die probleem hiermee, dis waar Business Unity South Africa se probleem in Kobusa, jy weet, hierdie stakingssertifikaat wat hulle gebruik kom al uit Augustus 2017 uit. Jy weet, so hulle gebruik nou 'n stakingssertifikaat wat hulle wou toe al teen die swak ekonomiese groei en die weet die verlies aan werksgeleenthede staak. So dis so 'n bietjie van 'n vreemde situasie. Daar word gekyk na die, jy weet, om die wetgewing bietjie te hersien, want jy weet, jy moet daarom Boesa praat van, jy weet, jy moet daarom binne 12 maande staak. As jy nou gesê hierdie is nou vir jou 'n kwessie, weet, dan moet jy daarom nou nie 7 jaar wag voordat jy nou oor die kwessie gaan staak nie. So ja, kyk maar uit vir, weet, presies hoe Kusatu vandag se staking hanteer. Die feit dat hulle staak teen swak ekonomiese groei, hulle is deel van die ANC regering, hulle is deel van die ANC alliansie. Dis eintlik die ANC se skuld dat ons swak ekonomiese groei het. So weet ons sal maar sien of dit enige impak het werklik. Behalwe dat dit 'n lang naweek is en jy weet byvoorbeeld ons het Satu wat die deel is van die, jy weet, dis die skole, die onderwysers. Jy weet, nou gaan skole, nou gaan daar onderwysers wees, weet, wat nie vandag by die skool opdaag. Daai tipe van goed, jy weet. So dis belangrik ook by plekke soos Transnet, jy weet, die vervoer, logistiek, al daai goed. Ek weet nie of Kusatu regtig dis die probleem, verstaan jy, hoe staak jy vir werk? Ek ja, weet nie. Absoluut. Maak nie vir my sin nie. Dan is die groot vraag, moet ras steeds 'n faktor wees vir aanstellings? Ja, dis 'n baie interessante opname wat gedoen is en jy weet, dis 'n redelike groot hoeveelheid Suid-Afrikaners, dis die Social Research Foundation. Jy weet, mense wat weet van opnames en goed, jy weet 58,4% van geregistreerde kiesers wat sê die regering van nasionale eenheid werk goed. Hulle sê dat ras moenie by verre die, weet, meer as 50% wat sê ras moenie meer gebruik word as 'n kriteria vir aanstellings byvoorbeeld in die staatsdiens nie. Ja, en daar's baie ander interessante goed, jy weet, Gaitan McKenzie is die derde gewildste politikus in die land. Hy het sy ster het omtrent gestyg, weet, sedert die verkiesing in die regering van nasionale eenheid. Weet sedert die bokke mooi gewen het. Ja, kyk, Cyril Ramaphosa, Jacob Zuma, dankie vir Gaitan McKenzie. Dis die vreemdste peiling daai, ja, vir my. Ja, dit is 'n baie interessante ene. Maar ook om te sien die partye se steun wat eintlik toegeneem het. Jy weet, mense is baie positief oor die regering van nasionale eenheid. Ondanks al die, weet, daar is ook negatiewe goed wat jy nou sien, jy weet, die stryery oor Tshwane, ons moet Woensdag 'n nuwe burgemeester kry vir Tshwane. Ja. Dis nog half onseker, jy weet, in hierdie stadium lyk dit asof die ANC hulle eie burgemeester wil aanwys. Action SA het gesê hulle sal saam met die ANC werk, maar dan moet hulle die burgemeester kry en die DA gaan weer vir Sulje Brink benoem, jy weet. So in hierdie stadium is dit nog onseker wat in Tshwane gaan gebeur Woensdag. Dan, die WIF, die chief, gebruik miljoene vir eie gewin. Ek verwys na hierdie sogenaamde tradisionele leiers. Dit is die Nasionale Vaardigheidsfonds. Hierdie is 'n tradisionele leier, Mohefi Mabalane, van Noordwes. Nou, jy weet, ons praat die hele tyd oor die jeugophef. Hierdie is geld wat geskenk is, miljoene, wat nie geskenk nie, dit is belastingbetalersgeld. Miljoene rande vir pluimvee opleiding vir jong mense. Ja. Om pluimvee boerdery te kan bestuur. Hoe om hoenderboere te wees. Ja, dis 1000 van hulle werkloos is. Dis juist die groot probleem in Suid-Afrika. Nou ja, 5 miljoen is in sy bankrekening inbetaal, wat hy sê sy verduideliking later aan was, dit is omdat die verkeerde bankrekening was en toe dink hy dis sy geld. En hy het toe nou ja, R56,000 geblaas by 'n eksklusiewe klub en restaurant Rockets in Bryanston, so ook in Johannesburg, R100,000 by restaurant in Rosebank, R200,000 by die Louis Vuitton winkel in Sandton, en hy het ook R180,000 bestee op 'n ring wat hy vir sy fiancée gekoop het. Sy is een van die Real Housewives of Johannesburg of whatever. En ja, en toe het hy ook 'n verlovingspartytjie gehou met 'n blykbaar baie bottels duur champagne. En nou is die vraag, jy weet, maar waar is die 5 miljoen nou in die Nasionale Vaardigheidsfonds, die opleiding van die 1000 jong mense het nou basies tot stilstand gekom. En ja, sy verduideliking is maar dit was in die verkeerde rekening inbetaal en hy toe gedink maar hy kan dit maar eet. Ek gaan hierdie vriende terugbetaal. Well, dit is nou jy kan jouself nou indink. Nou is daar 'n hele proses. En natuurlik, jy weet, hy's nou 'n tradisionele leier, jy weet, dis mos nou hy's spesiaal.
want is ons net elke dag wat 'n ekstra 5 miljoen in die rekening Ja, my persoonlike mening hieroor is dat dieselfde soos die student wat die geld oorbetaal is in die Oos-Kaap, daar behoort klagte teen hom ingedien te word en hy behoort strafregtelik vervolg te word. Nee. Behalwe vir die geld terugkry, behoort hy tronk toe te gaan. Ja. En dan so gepraat van jong mense, jy weet die regering doen nie baie goed met die skole nie. Ons het net gepraat oor geld, miljoene ja. wat geëet is deur 'n tradisionele leier. Ons hoor elke dag oor die ongelykheid in Suid-Afrika en die groot gapings tussen minder bevoorregtes en die armes en die rykes. En dan hier tot jy nou, weet in Mpumalanga se onderwysdepartement, is jy bewus daarvan dat by sommige skole in Mpumalanga het hulle eers verlede week handboeke gekry vir die matrieks? Ekskuus. Ja, hulle het verlede week handboeke gekry. En die tablette wat uitgedeel is, onthou ek wat ons miljoene, dermiljoene aan besteed, juist so dat daar e-leermateriaal op die tablette is, so dat daar vir skole dit beskikbaar gestel kan word. Nou ja, van die goed is ook eers verlede week afgelever. Daar is skole wat ook nog nie volledige handboeke gekry het vir die matriekklas nie. Een van die skole is die skool wat verlede jaar die swakste gevaar het in die land. Lamulelani High School in die Botshabela distrik. Swakste matriekuitslaag gehad verlede jaar in die land. Hulle het verlede week het hulle die tablette ontvang. Nou ja, jy weet die leerplan is al afgehandel. Die kinders begin binnenkort met hulle eindeksamen. In hierdie spesifieke distrik is daar 8000 matrieks wat in Mei en Junie eksamen tussen 0 en 39% gekry het. Hulle tussen 0 en 39. Korrek, 8000 van hulle die kans dat hulle matriek gaan slaag is Daar val die onderwysdepartement hierdie kinders met hulle toekoms, met hulle lewensplanne. Maar jy sien, het jy ambtenarei wat vandag waarskynlik staak. Ja. Ambtenarei wat veronderstel is om hierdie jy weet, jy moet daarom in Januarie, jy het 'n jaar se beplanning voor jou om tablette en handboeke in goed op plekke te kry. En dan lewer jy dit in September af. Ons hoor gereeld die LER in verskillende provinsies wat daarvan hou om op te daag by skole as al groot storie is wat die koerante gaan dek. Maar hoekom waar is die LER van daai provinsie? Ja, maar ook waar is die ouers? Dit voel vir my half, jy weet, asof hier is 'n gebrek aan betrokkenheid. Ja, geld is nie die probleem nie. Nee. Die probleem is dat verstaan jy dit is onbevoegdheid. Dit is mense wat weet ja, hulle ja, dis mense wat in die pad gesteek behoort te word. Andries, ons het 'n minuut oor. Dit gaan heerlik in die tronk. Ja, is dit nie fantasties dat jy jou hierdie man wat sy piramideskema sommer uit die tronk uit bestuur het. Foto van hom saam met Arnold Schwarzenegger en allerhande pastore en goed soos dit maar gewoonlik gaan. Hy het maande lank hierdie piramideskema van hom bestuur vanuit die Gossie Mampuru tronk uit. Volgens hom was hy in die tronk gewees want die regering het hom gevra om geld rond te skuif en ergens het daar toe nou 'n onmin ontstaan en hulle het hy is toe nou uitgemaak as die skurk en sy regsverteenwoordiger het toe vir hom gesê maar as deel van hierdie skikking jy kan nie wen teen die regering nie, jy moet maar vir 15 maande tronk toe gaan. So hy het toe nou maar tronk toe gegaan en vanuit die tronk uit sy projek bestuur. Dis ongelooflik die goed wat in Suid-Afrika in terme van misdaad wat daagliks wat die mens dit sien. Dis soos die dwelmmeile wat ons sien wat op oor Tambo aankom. Verstaan jy? Ons het die laaste paar weke was daar 14 van hulle. Of hulle sluk dit in die kapsules en met kokaine in en ja, dit is ons het redelik misdaad tegnieke in Suid-Afrika verfyn. Ja, en ons tronke, jy kan dit sommer jou piramideskema vanuit die tronk uit bestuur. Vergaande. Andries, baie dankie vir jou vinnige tyd. Altyd lekker, ons praat al vinniger.